Goeiemôre, goeiemôre, goeiemôre aan al ons pragtige mensies. Prys die Here. Gaan dit goed met julle vanoggend? Ja man, dis weer lekker koel en dit is lekker bewolk en wie wat die son skyn van koning Jesus maak dit so lekker warm hier van binnekant af. Is jy warm vir Jesus? Oog, ek praat nou die aand met iemand en ons praat toe so oor die lou gedeelte. Ons moet so versigtig wees dat ons nie lou raak nie, maar laat ons warm bly vir koning Jesus. Is jy warm vir koning Jesus? My broer en my sussie, weer eens dankie dat jy saam met my kuier. Ons gaan 'n stukkie brood breek vanoggend in die naam van Jesus, maar kom ons maak oogies. Here, baie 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 dankie. Soos wat daardie lied nou speel, "Find me at the feet of Jesus. Lord, that is where I want to be. At your feet, humble, Lord, humble." Here, en ek vra dat U ons sal lei, koning Jesus, in hierdie dag. Here, wat ons U so nodig het, Here Jesus. Vader, ek bring so elkeen na U toe, Here. Elke boeta, elke sissa wat saam met my brood breek, Here. Saam met my om die tafel sit, saam met my hande vat, Here. Ek is so bevoorreg, Here, om soveel boetas en sissas te hê wat saam met my U kan dien, Here. Vader, seën ons deur hierdie woord direk uit die troonkamer uit. Ek bid dit in Jesus naam. Nou my boetie, my sussie, ek glo dit gaan goed met jou, man. Prys die Here. Kom ons skree gou 'n bietjie daarso. Halleluja! Halleluja! Prys die Here. Kom ons sê vir hom dankie, man. Geef hom 'n lekker hande klap. Yes. Jesus, Jesus, 'n lekker hande klap in die naam van Jesus. Weet jy hoekom? Want hy sê my adres is nie my identiteit nie. My adres is Jesus. Kom ons maak ons Bybels oop. Is jou Bybel by jou? Maak hom oop by Romeine 14. Romeine 14 vers 8. Hy sê: Want as ons lewe, leef ons tot eer van die Here. En as ons sterwe, sterf ons tot eer van die Here. Hy sê: En as ons lewe en op ons sterwe, ons behoort aan die Here. So jou adres is nie jou identiteit nie. Jou adres is Jesus Christus. Halleluja. So ek wil vandag vir jou sê, kom ons kyk na hierdie teks. Hy sê: As ons lewe, leef ons vir Jesus. So ek wil gou vandag vir jou vra, vir wie leef jy werklik? Wie leef? En hier kom my vraag weer, ag ou Teddy, hou op met dit. Wie leef werklik binne jou? Onthou, jou leefwyse weerspieël wie binnekant jou leef. Jy gaan weet. So hy sê: As ons lewe, leef ons vir Jesus. As ons sterwe, sterf ons vir Jesus. Hy het vir my en jou gesterf. So as ons sê Jesus leef in my, dan moet hy in my leef, want ek sterf ook. So dan sterf ek vir Jesus, want Jesus het vir my gesterf. Ek leef vir Jesus, want Jesus leef vir my. So ek en jy is eintlik bevoorreg om in hierdie situasie, posisie te wees waar ek kan sê dat my Christus het vir my gesterf sodat ek vir hom kan lewe. So daar kom die vraagie, leef ek en jy vir hom? En hy sê verder, hy sê: En as ons lewe en op ons sterwe, ons behoort aan Jesus. Ons behoort aan Jesus. Ons behoort nie aan die wêreld nie. As ons vir Jesus lewe, as ons vir Jesus sterwe, behoort ons aan hom. En dis die wonderlike voorreg wat ek en jy het om te weet ons leef, ons sterwe, ons behoort aan een persoon. Sy naam is Jesus. Jesus, Jesus. Wie wat ek wil hê jy moet opgewonde raak. Ek wil hê jy moet eintlik opspring om te sê, om te weet my Abba Vader het 'n naam met die naam van Jesus. My Abba Vader het vir my gesterf. Daarom is ek bereid om vir hom te sterf. Daarom wil ek vir hom leef. Daarom wil ek 'n pad met hom stap. Daarom wil ek nie uit sy weë uitgaan nie. Want wie wat, my boetie, my sussie, ek en jy gaan eendag verantwoording doen vir ons leefwyse. Ek en jy gaan eendag verantwoording doen vir die manier wat ons mense hanteer. Want onthou net, elke keer wanneer ons sê, "Maar die Here sê so," of "Maar hy wat in my leef," maak ons 'n stelling en ons maak 'n belofte en sê, "Maar dit is Jesus wat met my gepraat het. Dit is Jesus wat in my leef." En as ons jok en as ons lieg en as ons mense bedrieg, wat gaan ek en jy dan doen? Ek en jy gaan verantwoording vat. Ek vat verantwoording ten volle vir my gemeente, FGHL Ministries. Ek vat ten volle verantwoording vir die sambreel onder wie ek is saam met pastoor Martie, Love Upon Grace. Ek vat verantwoording vir die ouetehuis, die huis Kameeldorings saam met wie ons nou hande vat, want dit is my plig as hoof om vir daardie mense die ware woord van God te verkondig. Maar ek kan nie die ware woord verkondig as ek nie aan Jesus behoort nie, as ek nie vir hom lewe nie, as ek nie vir hom wil sterwe nie, as ek nie kan erken ek behoort aan hom nie, kan ek nie die ware woord van God aan enige iemand verkondig nie. Daarom is dit belangrik wanneer jy woord verkondig, moet daai woord dan eerstens van toepassing wees op jou eie lewe voordat dit aan iemand anders oorgedra kan word. Nou my broer, my suster, aan wie behoort jy? Aan wie behoort jy? Ja, ek kan ook vir my 'n grappie maak en sê ek behoort aan my ma of ek behoort aan my pa. 'n Grappie. Maar wanneer ek ernstig is, aan wie behoort ek werklik? Aan Jesus Christus. Here, dankie vir hierdie awesome gedagte om te kan weet as ek leef en of ek sterwe, sterwe ek en ek leef vir U, want ek behoort aan U. Ek behoort nie meer aan die wêreld nie. Ek behoort aan U, Jesus Christus. Daarom wil ek dit vandag erken in die naam van Jesus. Ek wil vandag kom en ek sê, Here, ek erken U as my saligmaker en my verlosser. Ek erken U, Here, in my lewe dat ek aan U behoort, want U behoort aan my, want U leef in my. Dis U asem wat ek gebruik. Here, daarom wil ek 'n pad met U stap. Daarom wil ek hand aan hand met U wees. Daarom wil ek in U weë wees, Here. Daarom wil ek onherroepelik roep, Jesus, Jesus, Jesus. Here, maar ek wil U vra dat ek aan U behoort sodat ek die ware woord van God kan verkondig aan die mens daar buite. Want daar's soveel mense, Here, wat U nodig het, en kluis myself. Want sonder U kan ek dit nie maak nie, Here. Sonder U is ek verlore, Here. Daarom vra ek, Here, my medeboetes en susters wat saam met my brood breek, saam met my hande vat, seën hulle in oorvloed in die naam van Jesus, Here. Abba Vader, lei U ons vandag. Here, ek gee hierdie dag oor aan U. En ek sê, Here, dis U dag. Bestuur U hom vir my asseblief, Here. Vader, ek bid dit in die almagtige naam van Koning Jesus, die naam bo alle name, Jesus Christus. Amen en amen. Boeta, sissa, aan wie behoort jy? Ek lief jou baie.